vir ons baie welkom by ons aanlyn diens. Sy goeiemôre julle. Baie welkom vandag weer hierso. Baie nie gepreek vanoggend en hy is wat leer Elia ons oor deurbraak gebede. So ek dink ons moet bietjie mooi oplet. Ons kan almal bietjie doen met deurbrake, né? Ons kan ook Elia se reën nou baie goed gebruik hierso. Korrek. Julle die junior jeug het vanoggend 'n les oor die vermeerdering van broodjies en visies. So dit sal lekker wees as jy 'n bure het of 'n kleinkind of iemand stuur hulle na ons toe. Dit ons het sommer baie pret en ons leer lekker die stories van die Bybel. Ja, julle vanmiddag kom die senior jeug 5:00 weer bymekaar by Amarie se huis. En ja, dit is baie interessant. Ons kinders is deesdae daarson, hulle geniet dit vreeslik, so ja. En dan Dinsdag is die jong volwassenes, julle het weer 'n selbyeenkoms. Julle kan ook maar net julle groepies dophou, maar die reëlings gaan voort soos gewoonlik op hierdie stadium. En dan is vandag weer die dag vir broodjies smeer. As jy nou by die huis is, dan het jy nog tyd om gou reg te maak om na die diens jou gesmeerde brode te kom aflaai by die kerk, of jy kan jou brood en jou peanut butter bring en daar lekker ons almal smeer lekker saam. Dis eintlik baie pret. Jy kan lekker kom saam smeer, of as jy dink jy gaan na die diens eers gaan jou brood en jou peanut butter koop, is jy baie welkom om net vir my of Rihanna te kontak en met ons 'n reëling te maak om dit deur die dag by ons te kom aflaai. Want môreoggend vat ons dit Love Story toe en ons hoop ons kan hulle môre seën met 'n 150 gesmeerde brode. Ja, julle hierdie is baie pret en dit vat seker maar so 'n uur en 'n half miskien. Ja. Dan's al die brode gesmeer en alles is weer opgeruim en mense is weer aan die gang verder vir die res van die dag. Vir daai broodnodige middagslaapies byvoorbeeld. Nou ja, julle, ons het 'n paar verjaarsdae hierdie week. Maandag is dit Ronel Barnard. Woensdag is dit Gertie van Staden. Donderdag is dit Sonja De Necker, Vrydag is dit Hector Klaasen en Christel Swanepoel en dan Saterdag is dit Elise Whitehead. Ek hoop die Here seën julle verskriklik deur hierdie week. Mag julle baie persente in bederfies kry. Nou ja, julle, dit is dan van ons kant hierdie week. Ons hoop jy geniet hierdie diens baie en dat jou week fantasties gaan wees. Ja, julle, let op in die preek. Vreeslike lekker week. Ons sien julle volgende week. Bye bye. Mooi bly. Kom en loof die Heer. Bring jou lof in Heer. Daar is geen ander wat hom so verwonde. Loof die Heer. Oor die waters druis, die bome en berge prys, die Heere almagtig, die Heerser vir ewig. Loof die Heer. En kom, laat ons sing in môre, en sing in Elia. Kom, laat ons sing en tot die son opkom, en alles wat daar se met sing en loof die Heer. Oor die aarde Heer, jy ons oor die Heer, wat mense verander en red uit ons sonde. Loof die Heer. Kom, laat ons sing in die môre, sing in die aand. Kom, laat ons sing en tot die son opkom, sing in die môre, sing in die aand. Kom, laat ons sing en tot die son opkom.
se mense en loof die Heer. Se hoor die goedheid van die Heere, die goedheid van die Heere. Se hoor die goedheid van die Heere, die goedheid van ons God en ons en hoe groot
is ons God en almal sal sien. Is ons God. Is ons God en ons is ons God en almal sal sien. Is ons God. Goeiemôre julle, baie welkom by Vader se aanlyn diens. Vanoggend gaan ons gesels oor een teksgedeelte in 1 Konings 18 en die tema is wat kan ons leer by Elia oor deurbraak gebeure. Maar voor ons verder gaan, kom ons bid eers saam. Here, dit is so lekker om vandag weer aanlyn saam te kuier saam met elkeen wat ingeskakel is en hoe wonderlik dat ons tegnologie kan gebruik dat selfs na Sondag kan mense na u woord kom luister. En is my gebed dat u Gees hierdie woord sal kom seën, dit prakties aan ons lewens sal kom demonstreer en ons sal verander, Here, sodat ons al hoe meer en meer u sal vertrou vir ons lewe. Ons kom bid dat u hierdie diens sal kom seën. Dankie vir die lekker prys en worship wat ons kon gehad het. Dit was vir ons heerlik, dit ons harte voorberei om te hoor wat is op u hart. Here, mag ek 'n suiwer kanaal vanoggend wees van dit wat u wil doen in elkeen van ons se lewe. Dankie Jesus dat ons dit in u naam mag bid. Amen. Julle dink julle dat Amerikaanse kinders is slimmer as Japaneese kinders? Of dink julle Japaneese kinders is slimmer as Amerikaanse kinders? Ek het op hierdie interessante storietjie afgekom in 'n boek wat ek lees van Mark Pattinson, The Dreammaker. En hy sê dat hulle het wiskunde toetse gedoen. En op Amerikaanse kindertjies en op Japaneese kindertjies. En die Japaneese kindertjies het konsekwent beter gedoen in hierdie wiskunde probleme as die Amerikaanse kinders. En toe het hulle verder gaan kyk en gesien, maar wat intelligensie aanbetref is daar eintlik geen verskil tussen die twee nie. En toe het hulle gaan navors oor wat het die verskil gemaak en toe het hulle op 'n baie interessante gevolgtrekking afgekom of resultaat gesien in hulle navorsing en dit is dat wanneer Amerikaanse kindertjies by 'n probleem gekom het wat hulle gesukkel het om op te los, het hulle gewoonlik 9 minute 47 sekondes daarin spandeer voordat hulle heeltemal moed opgegee en gelos het. Daarinteen het die Japaneese kindertjies 13 minute en 93.93 met ander woorde hulle het nou nie in sekondes gewerk nie, maar het amper 14 minute gespandeer. Hulle sê dit was 'n 40% langer tyd wat Japaneese kindertjies gespandeer het aan wiskunde probleme voordat hulle opgegee het. En julle daai 40% meer het al die verskil gemaak. So dit het nie gegaan oor intelligensie nie, maar dit gegaan oor volharding. En so het hulle 'n term gekoin, the persistence quotient. En in Afrikaans ons sê die volhardingskoëffisiënt. En weet julle, dit is nie net waar in terme van akademie nie. Dit is waar in terme van musiek. Die persoon wat 40% meer gaan oefen as 'n persoon wat nie oefen nie, gaan definitief al hoe meer uitstyg. Dit is waar ten opsigte van jou werk, dit is waar ten opsigte van verhoudings, sport, noem het maar op. Die volhardingskoëffisiënt is 'n realiteit en ou kan amper sê, sukses is eksponensieel gelyk aan, of kom ons sê gelyk aan, hoe lank jy bereid is om te volhard. Dat die ouens wat baie lange volhard, is gewoonlik baie meer suksesvol. Nou kan julle miskien vra, maar wat het dit te doen met deurbraak gebeure? Met ander woorde, gebeure wat ons sê, beantwoord is in 'n deurbraak in jou lewe gehou het. Weet julle, dis waar die verhaal van Elia inkom, en ek gaan nou vir julle vertel, wat van 1 Konings 17 af, tot waar ons by ons gedeelte in 1 Konings 18 kom, is dit net 'n storie van ongelooflike wonderwerke. Maar kom ons staan hier stil by volhardingsgebeure. Miskien moet ek vir jou die volgende vra. Het jy gevoel dat God jou al gefaal het in jou gebede? Of het jy al miskien gevoel dat
Jou gebede maak nie regtig ware verskil nie. Of het jy al heeltemal moedeloos geraak en moed opgegee omdat jy bid oor 'n saak en bid oor 'n saak en niks gebeur nie? Weet jy, sulke dinge laat jou begin twyfel, jou geloof weifel, en dis eintlik wat die duiwel wil hê. Hy wil hê dat ons moet leens glo, soos ons gebede maak nie impak nie, ons gebede maak nie verskil nie. Dit help nie dat ek bid nie, God luister nie. En hopelik kan Elia se storie vir ons sommer weer lekker moed kom gee. Maar voordat ons ons gedeelte vir oggend saam gaan lees, daaruit 1 Konings 18, wil ek vir julle eers die agtergrond of die backstory vertel. Ahab, die seun van koning Omri, raak koning van Israel. Hy trou met Isebel. Sy dien vir Baal en hulle begin Baal dien. Die Bybel sê vir ons Ahab was slegter as al die ander konings saam. En hulle het Baal gedien. En so kom Elia by Ahab uit en hy sê, dit gaan nie weer reën nie. Julle ongeregtigheid voor die Here gaan maak dat dit nie weer gaan reën nie. Nie voordat ek so sê nie. En daar gaan Elia. En die Here stuur hom weg na die kritspruit en daar lees ons van die eerste wonderwerk waar kraaie vir hom kos bring om hom te voed en later stuur die Here hom weg na 'n weduwee toe wat so arm is dat sy amper net die laaste bietjie meel en olie vir haar kind 'n broodjie wil maak. Maar Elia sê, maak dit vir my. En daar gebeur die tweede wonderwerk. En dit is dat die vrou se meelkruik raak nie leeg nie, na olieves raak nie leeg nie. Hierdie vrou se seun raak dodelik siek en hy gaan dood. En ons sien dat Elia hom opwek uit die doodheid. En so dis 'n derde wonderwerk. Na al hierdie goeters verby is, sien ons dat die Here praat weer met Elia en hy sê, gaan na Ahab toe en sê die reën is op pad. En Ahab en Elia gaan toe, maar nou roep Elia ook sommer die volk by mekaar en hy sê, so nou trek ons al hierson Genesis 18, 1 Konings 18 en hy sê vir hulle, julle moet nou besluit wie julle wil dien. Wil julle die God van Israel dien of wil julle die Baal profete dien? Maar kom ons hou, ek maak sommer so vinnige parafrase op, sommer. Kom ons hou maar 'n bietjie 'n stryd en dat ons sien wie is nou regtig die ware God. Die reëls van hierdie kompetisie sal as volg wees. Elkeen bou 'n altaar, sny 'n bil in stukke op, sit die hout op, sit die stukke van die bil op die hout op en dan moet die volgende weer. Dan roep jy mag nie die altaar aansteek nie. Dan roep jy tot jou God en ek sal tot my God roep. En Elia, so gentleman, hy sê vir die Baalprofete, okay, gaan julle nou maar eerste. En so begin hulle van vroeg die oggend af. En hulle roep Baal en hulle kastei hulle self, maar Baal laat nie die offer aansteek nie. Dit gaan so aan tot so plus minus 3 uur die middag. Nou sê Elia, okay, julle het nou lank genoeg geprobeer, nou is dit my beurt. Maar voordat ek dit gaan doen, so hy het sy altaar gebou, hy het die hout opgesit, hy het die stukke bil opgesit, en toe sê hy vir die mense, okay julle, vat 'n kruikie met water, en gooi dit oor my altaar, gooi dit oor die bil, gooi dit oor die hout. Nou, Elia het nog 'n troggie ook om die altaar gebou, en hy sê, gooi dit alles daaroor. Hy sê dit vir hulle 3 keer, totdat die water amper uit die trog uit die sloot om die altaar wil loop. En toe bid hy vir die Here van Israel. En die Here stuur vuur en dit verteer die bil, die hout, dit verteer die altaar, dit verteer al die water in die trog sodat daar omtrent niks oorbly nie. En die volk is verstom. En hulle sê nou weet hulle wie is die ware God. En Elia sê nou maar maak al die Baal profete dood wat julle so mislei het. En hy daar word hulle nou almal doodgemaak en nou kom ons by ons storie uit. Die storie waar ons storie vandag gebeur. En ons lees daar vanaf 1 Konings 18 daarvan af vers 21. So die Baalprofete is oop en dan sien ons daarna sê Elia vir Ahab, gaan eet en drink want ek hoor die geruis van reën. Jy moet hou voordat al hierdie dinge met die Baalprofete plaas moet hy vir Ahab sê, gaan nou, die Here het gesê gaan nou weer reën kom. Ahab het gegaan om te eet en te drink.
Maar Elia het na die kruin van Karmel opgegaan en gebo op die grond gaan sit met sy kop tussen sy knieën. Hy het vir sy dienaar gesê, gaan asseblief boontoe en kyk uit in die rigting van die see. Hy gaan toe boontoe en kyk uit, maar hy sê, daar is niks nie. Elia sê toe, gaan weer, doen dit 7 keer. 6 keer het hy dienaar gegaan en sê, hy sê niks nie. En die 7de keer sê hy toe, daar kom 'n klein wolkie, so groot soos die palm van 'n man se hand, uit die seël. Toe sê Elia, gaan sê vir Agab, span in en gaan af, sodat jy reën jou nie terughou nie. In 'n oogwink het die hemelruim donker geword van wolk en wind, en 'n geweldige reënbuie het uitgesak. Agab het op sy strydwa geklim en na Jesreel gegaan. Hier sien ons die volgende wonderwerk. Die hand van die Here, met ander woorde die teenwoordigheid van God, het van Elia die besit geneem. Hy het sy kleed opgepunt en voor Agab uitgehardloop tot by Jesreel. So Agab ry op sy strydwa, sy ry met perde. En die Here kom en hy gee vir Elia stamina en spoed. Want van Karmel na Jesreel is omtrent 'n marathon afstand, is 40 km. So 2 km kort van 'n marathon. En vir 40 km hardloop Elia saam met die perde. Is dit nie 'n ongelooflike storie? So hy en Agab kom te saam by Jesreel aan. Julle nou maar goed. Ons kan oor hierdie pragtige gedeelte in 1 Konings 17 en selfs in 1 Konings 18 is daar soveel geestelike pitkos. Maar vir vandag wil ons fokus op Elia se deurbraak gebeure. Elia wat nie moed opgegee het nie. Elia wat in 'n gebedshouding gaan sit daar op die berg Karmel. Dis waar ons wil praat. En vanoggend wil ek vir jou vra. Sien jy die wolkie? Sien jy die wolkie van God se belofte? Selfs wanneer daar nog niks is nie. Of het jy miskien ook al moedeloos geraak in jou gebede? Moed opgegee oor sekere dinge waarvoor jy so ernstig voor gebid het en dit nou nie meer doen nie. As ons nie die wolkie sien nie, dan gee ons soveel keer baie keer net moed op. Ons sien Elia het toe hy nog nie die wolkie gesien het nie, het hy nie moed opgegee nie. En ek wil amper sê, God wil ons, juist daar waar ons nie die wolkie kan sien nie, wil God ons geloof laat groei deur ons te laat volhard in gebed, omdat ons God vertrou vir wie hy is en vir wat hy kan doen. Die probleem wat ons so baie keer doen, is ons plaas ons omstandighede, dit waaruit ons soms juis redding nodig het, ons plaas ons omstandighede tussen ons en God, en dan weifel en twyfel ons geloof, in plaas daarvan dat ons dit op die regte manier doen, en God plaas tussen ons en ons omstandighede, en dit dan so hanteer in geloof, dat iewers sal die Here uitkoms gee. Elia gee ons soveel moed, want Elia het soveel wonderwerke beleef. Maar ons sien, alhoewel die Here klaar vir Elia gestuur het, gesê het hy gaan reën stuur, moes Elia nog steeds daarvoor gaan bid, en hy moes volhardend daarvoor bid. Dink net as Elia sou opgehou het by die 6de keer, sou hy 'n wonderwerk gemis het. Maar soos wat ek Elia ken, al was daar die 7de keer nie 'n wolkie nie, of die 100ste keer nie 'n wolkie nie, sou Elia aanhou bid het, seker tot die 1000ste keer, totdat hy die wolkie gesien kom het, omdat hy God vertrou dat God 'n waarmaker is vir sy woord. Weet julle, wanneer ons praat oor deurbraak gebede, dan praat ons eintlik heel eerste oor volhardende gebed. Om nie moed op te gee nie. Om nie 'n saak waar jy bid later aan net te los, want jy sien nie die oplossing nie. Jy moet bly volhard. Elia kom leer vir ons 4 dinge oor, ek dink, volharding of deurbraak gebede. Die eerste een is, al het jy die belofte uit die woordtyd of al in jou gees ontvang wat die Heer vir jou gesê het, moet jy nie ophou om daarvoor te bid totdat dit gebeur nie. Elia die belofte van die Here uit die Here se mond, van reën uit die Here se mond gehad, maar hy het nog steeds daarvoor gaan bid. Hy het vir Agab al gesê, maak ek hoor al die geruis van die reën. In die geloof het hy daardie woorde geuit, omdat hy God geken het.
So die eerste ding is, al het jy 'n belofte van die Here, moenie ophou om daarvoor te bid totdat dit gebeur nie. En dan die mooi ding eintlik wat ons hier so ook saam lees, daar so in vers 42, 1 Konings 18 vers 42, sien ons Elia se gebedshouding, sy postuur, waarmee eintlik soveel sê, van algehele oorgawe, algehele afhanklikheid, waar hy die grootheid van God eer, deur met 'n gebou postuur, kop tussen die knieën te gaan sit, en te bid vir die reën, maar te bid met volle vertroue van die Here wat ons dien. En dan, ek dink eintlik die kern van vandag se boodskap, is die ding van volharding. Hy het nie opgegee nie. Hy het aangehou bid, tot hy die belofte sien kom het. Mag dit 'n belangrike les vir ons wees, om nie moedeloos te raak nie, om nie op te gee, in ons gebedslewe, veral as ons oor 'n spesifieke saak bid nie, maar totdat ons die belofte van die Here of die oplossing van dit waarvoor ons bid sien aankom, moet ons nog steeds daarvoor bid. Al het jy die belofte, onthou julle die eerste punt, moet nie op daarvoor bid nie, volhard in gebed. En vandag wil ek julle seker wegstuur met hierdie ding, moet nie ophou bid vir 'n situasie nie. Moenie toelaat dat die duiwel jou moedeloos laat maak nie. Moenie toelaat dat die duiwel jou oortuig dat jou gebede het nie impak nie. Moenie toelaat dat die duiwel jou oortuig dat God luister nie vir jou nie. Dis leuns van die duiwel. God hoor jou. En dan die vierde ding wat ek leer hierso by Elia is die aspek van geloof. Die belangrikheid van geloof. Elia het geglo sy gebed is verander nog voordat hy die antwoord daarvan, voordat die oplossing daarvan gesien het, die resultaat daarvan. Dit laat my dadelik dink aan Jakobus 5 vers 16b. Die gebed van 'n regverdige is baie kragtig in sy uitwerking. En dan vers 17. Elia was 'n mens net soos ons. Hy het vurige bid dat nie moet reën nie en dit het 3 jaar en 6 maande lank nie op die aarde gereën nie. Wat sou gebeur het as Elia net 6 keer gebid het? As hy moedeloos geraak het, as hy vertroue in God getaan het, sou hy miskien die wonderwerk gemis het? Ons weet nie. Maar dis vrae wat ek dink ons soms vra ten opsigte van ons eie gebedslewe. Wanneer ons moedeloos raak, wanneer ons ophou bid. Hierdie gedeelte het my regtig voor aangespreek en as ek eerlik is, dan is daar sekere dinge waarvoor ek al ophou bid het. En die Here het my net weer hierdie stuk ywer aan my hart kom gee om te sê, tel daardie gebedsake wat jy langs die pad gelos het, tel dit weer op en bring dit weer vir my totdat jy die oplossing daarvan sien, totdat jy die gebedsvoering daarvan sien. En ek wil vir jou ook uitdaag en sê, kom doen dieselfde. Het jy ook al goeders langs die pad gelos? Bid jy nie meer daaroor nie? Tel dit weer op voor die Here, want dis wat God van jou verwag. Dis wat hy vir ons leer ook vandag hier uit Elia se verhaal. Julle sal onthou so 2 weke gelede dat julle vertel van hoe belangrik dit is om 'n gebedsjoernaal te hou sodat jy half jou pad met die Here kan plot, sodat jy kan sien waar God in jou lewe ingegryp het en die werklikheid van God insit. Ek wil vandag vir julle 'n ander manier wys. As jy miskien nou nie 'n groot skrywer is nie. Hannes en sy vrou Wilmi het so 'n wonderlike gebedstelsel. Hulle 2 houers en ek gaan nou vir julle 'n foto wys van hoe hulle lyk. En die een is gebede waarvoor hulle tans bid en die ander houer is gebede wat beantwoord is. Toe ek dit die ander dag by sy huis sien het, ek dadelik 'n foto daarvan geneem, want ek gedink ek wil dit met julle deel. Want die houer wat gebede het wat al verhoor is, is propvol. Hulle gaan een of ander tyd nou 'n groter houer moet kry. En kan julle dink hoe spoor dit 'n mens aan in die geloof as jy sien dat sake waarvoor jy vir die Here ingetree word verhoor en daar is dit. En hy vertel van in daai houer waar hulle tans oor bid, is daar gebede wat al 6 jaar oud is wat hulle nog steeds voor die Here oplig. En wat 'n wonderlike stelsel is dit vir ons. En ek wil vir jou aanbeveel as jy sukkel met die joernaal, doen hierdie ding. Kry vir jou 2 houers. Sit een beantwoorde gebede, een onbeantwoorde gebede. En kyk hoe die een houer voller en voller word
omdat God 'n werklikheid in ons lewe is, omdat God ons gebede hoor, omdat God situasies verander, omdat ons bid. Ek wil vir jou uitdaag daaroor. En dan as jy vandag miskien vra, waar begin 'n mens? Dan wil ek vir jou sê, begin om die woord te bid. As jy nie net spesifieke goedes het, die een van die wonderlikste goedes, om die psalms te bid. Om deur die psalms te bid en dit as gebede voor die Here op te dra. Want die psalms verwoord soms dit wat ons sukkel om te verwoord. En dan sê Here, ek voel net so, ek kom lê dit, soos wat die psalmdigter skryf, ek kom lê ek dit voor U. En sien hoe die Here daardie gebede verhoor. Ek wil vir jou sê dat God wil jou geloof in hom laat groei. Deur deurbraak gebede, deur volhardende gebede. En dit is die uitdaging vandag, dat volhardende gebed sal jou die wolkie, daar so groot soos 'n man se palms in is, die palm van sy hand, sal jou daai wolkie laat sien, totdat dit 'n werklikheid raak. Mag ons elkeen deurbraak volhardende gebede bid. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie vir U woord, dankie vir Elia en die voorbeeld wat Elia vir ons stuur, dat ons moet volhard in die gebed, dat ons nie moet twyfel in U vermoë om ons gebede te verhoor nie, dat ons nie moet moedeloos raak nie, dat ons nie moet dink dat ons gebede maak nie impak nie, dat ons nie moet dink, maar ek weet God sal dit, kan dit doen, maar ek weet nie wat dit vir my sal doen nie. Here, dit is alles reeds van Satan. Mag ons leer om soos Elia alles wat ons bid, voortdurend voor U op te lig. Ja, Here, mag ons dit in 'n joernaal of in 'n gebedshouer sit, sodat ons sien hoe U persoonlik, omdat U lief is vir ons, aan ons gebede aandag gee. Wil U vir ons leer om te volhard in die gebed. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Nou ja, julle, wat 'n wonderlike uitdaging. Ek hoop dat julle net soos ek sommer gou sal beleef hoe die Here jou gebede verhoor. Selfs dit wat jy lankal al opgehou het, lig dit voor die Here op en kyk wat hy in jou lewe gaan doen. Seën vir hierdie Sondag. Mooi loop.